Almal welkom by nog 'n wiskunde met Maggie video. Vandag doen ons 'n paar voorbeelde, so 6 voorbeelde vir die Euklidiese meetkunde reeks en ons kyk na die toepassing van stellings. So in hierdie video gaan ek meer fokus op die stellings wat jy geleer het in die vorige video's en ons gaan daai duidelik probeer toepas. Hier is nie so moeilik nie, hierdie voorbeelde is baie maklik want hulle is regtig letterlik amper die stelling wat ons toepas. Daar is nie baie goed wat jy na moet kyk en probeer uitfigure nie. En hierdie is soort van 'n opwarming vir die volgende video waar ons bietjie meer eksamen soort vrae gaan doen waar of toetsvrae gaan doen waar dit bietjie meer moeilik is dat alles nie so duidelik is nie dat jy regtig hierdie reëls moet ken. So hierdie is 'n maklike een waar ons een of twee stellings maksimum per vraag gaan doen waar gewoonlik in 'n eksamen moet jy 3 of 4 stellings toepas op 'n vraag of op een vorm. So ja, dis wat ons hier gaan doen. As jy nog nie die inleiding gekyk het nie, asseblief kyk dit en kyk ten minste die video oor die stellings, nie die een waar ons die bewyse vir die stellings doen nie, maar dalk net die een waar ons hierdie stellings gaan en dan kan jy terugkom hiernatoe en hierdie kyk. So die eerste vraag sê: "Hulle gee vir ons ookie is loodreg aan PR en hulle het klaar vir ons hierso 'n regthoek ingesit en hulle sê PR is gelyk aan 8 eenhede. Wat is x se waarde?" So wat ek hier eerste kan sien is dat ek hierdie het, so dit bedoel ek het die stelling wat ek kan gebruik waar 'n lyn loodreg van die middelpunt die koord halveer waar op die punt waar hy die koord raak. So dit bedoel hierdie een stukkie is gelyk aan daai stukkie. En die ander ding wat ek ook raak sien is ek het hierso 'n regte hoek of 'n reghoeke gedriehoek. So dit bedoel ek kan Pythagoras toepas. Wat ek gaan doen is sê dat PQ is gelyk aan QR en dit is gelyk aan 4 eenhede. En my rede is lyn vanaf of loodreg vanaf middelpunt halveer koord. OK, so ek sê nou net basies dat hierdie stukkie hier 4 eenhede is. Dan sê ek in driehoek OPQ is OP kwadraat gelyk aan OQ kwadraat plus PQ kwadraat. So ek sê net hierdie lang sy is gelyk aan hierdie sy kwadreer plus hierdie sy kwadreer. En dit is die lang sy kwadreer. OP het hulle klaar vir ons gegee, so dit is 5 kwadraat, so dit kom hier vandaan. OK. OQ is gelyk aan x, so ons sê net x kwadraat en dis die onbekende wat ons wil uitwerk, so hierdie. En ons weet dat hierdie onderste deel 4 eenhede is, so dis plus 4 kwadraat. En hierdie is 'n spesiale hoek van Pythagoras, so jy kan eintlik net gesê dis x is gelyk aan 3, maar net om vir julle te wys, hierdie is 5 kwadraat, so dis 25 hierdie. Minus 16 want dit is die 4 kwadraat, 4 kwadraat is 16. En dan moet jy die vierkantswortel van daai kry. So 25 minus 16 is 9. So x kwadraat is gelyk aan 9. So die vierkantswortel van 9 is gelyk aan x en x is gelyk aan 3. En daar het jy 3 uitgewerk. So jy moes hierso net vir hulle sê jy het Pythagoras gebruik. En dis dit. Kyk, nou kan ons die volgende vraag doen. So nommer 2 sê O is die middelpunt van die sirkel, bepaal B. So vir hierdie een kan jy duidelik sien dat ons die stelling gebruik waar die hoek by die middelpunt gelyk is aan 2 keer die hoek by die omtrek, want hier is jou pyl. So hierdie is die hoek en hierdie is die hoek wat hy oor praat. So B gaan gelyk wees aan 2 keer 45 grade en die rede is hoek by middelpunt is gelyk aan 2 keer hoek by omtrek. So dit gaan gelyk wees aan 90 grade. OK. En dis jou antwoord. So B is net gelyk aan 2 keer 45 grade want as die hoek by die middelpunt is gelyk aan 2 keer die hoek by die omtrek en dit bedoel net jy sê 2 maal 45 is gelyk aan 90. So hierdie is eintlik 'n loodregte hoek. Dit lyk nie so hoe ek dit geteken het nie, maar ja. So vir nommer 3 sal ek gegee hoek TVS is gelyk aan hoek SVR. Nou gaan soek ek onmiddellik vir daai hoek. So TVS is hierdie hoek. Dis TVS en nou sê dis gelyk aan SVR wat hierdie hoek is. So hierdie hoek is gelyk aan die hoek. So ek gaan onmiddellik vir myself neerskryf hoek TVS is gelyk aan hoek SVR is gelyk aan 15 grade en dit was vir my gegee. Dan sê hulle bepaal die waarde van E. So hulle soek hierdie hoek hierso. Wel
nou gaan ek kyk wat is hoek E uitgemaak. Hulle sê nêrens vir my dat ek 'n koorde vierhoek het nie. Hulle sê net basies vir my dat hierdie punte almal op die sirkel lê, hierdie E, V, R, S en T. En kom ek kyk of ek enigiets kan sien met hoeke in dieselfde segment, want ek sien baie van hierdie tipe vorms. Kyk, daai een is nie 'n hoek in dieselfde segment nie, want hulle moet die sirkelpunte raak. So kom ons kyk. Ek sien hier een. So as ek dalk hierdie hoek kan kry, kan ek hierdie stukkie van die E-hoek kry. En ek sien hier nog een. En ek kyk nou spesifiek vir een is wat saam met daai E-hoek val, want ek soek hierdie twee stukkies wat daai E gaan opmaak. So ek sien hierdie twee. So ek kan sien dat hierdie 15 grade hoek ook hierso gelyk is aan 15 grade, want hier is my hoek in dieselfde segment. En ek kan sien dat hierdie T-hoek gelyk is aan hierdie hoek hier vir E, want dis ook hoek in dieselfde segment. So ek moet daai T-hoek kan kry. En as ek mooi kyk, sien ek hier is 'n driehoek. En ek het hierdie hoek, want dit is 15 plus 15. Ek het hierdie hoek, so ek kan hierdie laaste hoek uitwerk met die binnehoeke van 'n driehoek. OK, ek hoop daai het sin gemaak. So ek gaan nou net begin en ek gaan sê hoek E is gelyk aan hoek R U V plus hoek R U S. So ek sê net dis hierdie hoekie plus hierdie hoekie, dis wat hoek E maak. Maar hoek R U V is gelyk aan hoek T en die rede is hoeke in dieselfde segment. So ek sê net hierdie hoek is gelyk aan daai hoek. En ek gaan sê hoek R U S is gelyk aan hoek R V S of S V R. So ek sê nou net hierdie hoek is gelyk aan hierdie hoek is gelyk aan 15 grade en die rede is ook hoeke in dieselfde segment. OK, so ek moet nou net hoek R, U, V of T uitwerk. So ek gaan sê in driehoek, en hier is nou A, nee, ons sien hierdie vraag. In driehoek T, R, V is hoek T gelyk aan 180 grade minus 45 grade plus 35 grade plus 15 grade plus 15 grade. Waar kom daai vandaan? Hierdie is die twee 15 grade hoeke. En die 45 is hierdie en die 35 is hierdie. OK, so dit gee vir my dat hoek T gelyk is aan 70 grade. So nou kan ek sê dat hoek T gelyk is aan hoek R, U, V. Dit was die hoeke in dieselfde segment. So ek kan nou E uitwerk, want ek weet ook dat hierdie hoek gelyk is aan 15 grade. So ek weet dat hoek E dan gelyk is, of E gelyk is aan 15 grade plus 70 grade en dit is gelyk aan 85 grade. So ek het daar hoek E uitgewerk. Dan vir B sê hulle, is TV die middellyn van die sirkel? So hulle vra of hierdie lyn TV, gaan dit met rooi maak, die middellyn van die sirkel is. En gewoonlik as jy die sien, kan jy of kyk of jy 'n hoek het wat soos hierdie vorm. En gewoonlik as hierdie lyn TV middellyn is, sou hierdie 'n 90 grade hoek wees. Maar 45 plus 35 is nie 90 grade nie. So jy kan nie sê dat dit die hoeke van 'n halfsirkel is nie. En jy kan ook nie hier is nie 'n punt vir jou om te sê dat hierdie hoek hier 180 grade is en hierdie 90 grade is vir hoeke by die middelpunt is gelyk aan twee keer hoeke by die omtrek nie. So daarom kan jy nie sê dat TV 'n middellyn is nie. So ons gaan sê B. Nee, want T R V is nie gelyk aan 90 grade nie. Of 45 grade plus 35 grade is nie gelyk aan 90 grade nie. So dis 'n goeie genoeg rede, want jy kan nie enige van daai reëls gebruik om hierdie te bewys nie. OK, kom ons sien nou nommer 4. So hulle vra bewys dat ABCD 'n koorde vierhoek is. Vir 'n koorde vierhoek moet ek bewys dat teenoorstaande hoeke supplementêr is, of ek moet bewys dat die buitehoek gelyk is aan die teenoorstaande binnehoek, maar dit lyk nie of hulle so iets wil hê nie, of ek moet hoeke in dieselfde segment bewys. En dit lyk nie of hulle vir my so iets gee nie, so ek moet 10-1 bewys dat die teenoorstaande hoeke supplementêr is. So die tweede ding wat ek dan oplet is dat ek hier 'n driehoek het en dat hulle vir my gesê het in hierdie driehoek is hierdie sy gelyk aan daai sy. Wat bedoel hierdie hoek is gelyk aan daai hoek want dit is 'n gelykbenige driehoek. So wat ek gaan sê is in driehoek ABD is hoek A
DB gelyk aan hoek ABD gelyk aan 35 grade en dit is hoeke teenoor gelyke sye. Daarom kan ek sê dat hoek A gelyk is aan 180 grade minus 70 grade en die rede is binnehoeke van 'n driehoek of die som van binnehoeke, want hier is ook 35 grade, 35 plus 35 gee vir my 70, so dan is dit 180 minus 70 grade, so dis hierdie hoek plus hierdie hoek. En dan kry ek dat hoek A gelyk is aan 110 grade. Daarom, as ek sê hoek A plus hoek C, is dit gelyk aan 180 grade. So daarom is A, B, C, D 'n korte vierhoek. En die rede is teenoorstaande hoeke supplementêr. Wel, dis ook binnehoeke, jy moet dit spesifiseer. Okay, nou het ons die volgende een, wat sê bepaal die waarde van D. So, ons het nou hierso hierdie twee raaklyne van dieselfde punt, wat bedoel hierdie sy is gelyk aan daai sy. En ons het hierso 'n radius wat van die middelpunt J tot by 'n punt op hierdie raaklyn gaan. So, dit bedoel nommer 1, hierdie twee is dieselfde lengte, want hulle al twee is 'n radius, so hierdie is 'n radius en hierdie is 'n radius. En die ander ding wat dit bedoel is dat ek die raaklyn koorteorie kan gebruik en daai 'n 90 grade hoek maak en hierdie ook 'n 90 grade hoek maak. So daai het baie gebeur, so ek gaan net vir julle neerskryf. So ek gaan sê GJ is gelyk aan JI is gelyk aan 5 cm en die rede is radiusse of radii. Dan is HG gelyk aan HI is gelyk aan 8 cm want is die raaklyn uit een punt. Dis die rede, want hierdie punt is dieselfde punt en dit raak die sirkel. Dan die ander ding wat ons kan sê is dat JI loodreg is aan HI en die rede is die raaklyn is loodreg aan 'n radius. So stelling. So dit bedoel ek het hierso 'n reghoekige driehoek, so hier. So ek kan Pythagoras gebruik om dit uit te werk. So ek kan sê dat HJ kwadraat gelyk is aan HI kwadraat plus JI kwadraat en die rede is Pythagoras se stelling. So hierdie een is gelyk aan die een plus hardloop 'n bietjie kleer uit hierdie een JI kwadraat. En ons het gesê JI kwadraat is 5 cm. Ons het dit hier gesê. OK. En HI is 8 cm, hulle het dit vir ons gegee. En HJ is gelyk aan D en dis wat ons wil uitwerk. So 8 kwadraat is 64, 5 kwadraat is 25. En dit gee vir my 89 as ek dit bymekaar tel en dan die vierkantswortel van 89 as dit op my sakrekenaar is, is 9.4 cm. En dis my antwoord vir D. Oké, okay, nou is ons by die laaste vraag. So dit sê O is die middelpunt van die sirkel en SPT is 'n raaklyn. So hier is die middelpunt, SPT is die raaklyn. OP is loodreg aan ST, so hier is 'n 90 grade hoek. Bepaal A, B en C. En dan gee hulle vir hierso is hierdie hoek 64 grade en dis dit. So vir A is dit redelik maklik om hoek A uit te werk want dit hoek A is gelyk aan 90 grade minus daai 64 grade, want hulle het vir ons gesê hierdie is loodreg en hulle het ook vir ons daai hoek gegee, so dit is raaklyn is loodreg aan 'n radius, want hierdie is 'n radius, want dit kom van die middelpunt af tot hier, maar hulle het ook vir ons gegee. Jy kon ook gesê het gegee, want hulle het dit vir ons gegee hier, ok? So 90 minus 64 gee vir my 26 grade, so dat ons vir hoek A. So jy kan ook net vir jouself inskryf. Dan vir hoek B kan jy hierdie rede gebruik want hierdie is die raaklyn koordstelling. So dit bedoel hoek B is ook gelyk aan 64 grade. Want hier het jy die koord, hier is die raaklyn, hierdie is die hoek, dan gaan jy in en dan is hy daar. So hoek B is gelyk aan 64 grade en die rede is die raaklyn koordstelling.
So dan het jy hierdie as 64. Maar hulle het ook vir jou gesê dat oor die middelpunt is, so jy het hierso hierdie pijlkie vorm, wat ek vir jou gesê het, jy voor moet uitkyk vir die hoek by die middelpunt is gelijk aan 2 keer die hoek by die omtrek. So jy kan sê dat C gelijk is aan 2 keer 64 grade of 2 keer B, wat ook al B is. En die rede is die hoeke by die middelpunt is gelijk aan 2 keer hoeke by die omtrek. En ek wil het vir jou sê in die examen, sê nou maar jy kon nie B uitwerk nie, sê nou maar jy het net nie geweet nie, maar jy kon sien dat C gelijk is aan 2 keer B, kon jy die dalk neergeskryf het en jy kan dalk 'n halfpunt kry, jy hoef dalk nie hierdie deel neer te skryf nie, maar jy kon gesê C is gelijk aan 2 keer B en dan jou rede gegee het, want dit is al wat hulle wil hê, regtig sê jy dalk nie 'n volle punt vir daai gekry het nie, maar dalk 'n halfpunt, so dis net iets om te weet, en dan moet jy daai net uitwerk, so 2 maal 64 is gelijk aan 128 grade. So dis die einde van hierdie video, dis die antwoord, jy het A, B en C uitgewerk, en dis die einde van hierdie video, so ek hoop dit help julle vir die volgende video, waar ons regtig meer ingewikkelde vrae gaan doen, maar as hierdie julle gehelp het, asseblief onthou om te subscribe, 'n thumbs up te gee, en dalk net 'n comment te los, dit help die YouTube algorithm, dit help my om meer subscribers te kry, en die doel is om 1000 subscribers te kry, so ek sal dit baie, baie waardeer. Ok, geniet julle dag verder, en sien julle in die volgende video.